Amerikaanse soldate in die Vietnamoorlog het posttraumatiese stresversteuring getoon teen 'n rate beader ons my Afrikaans van omtrent 15%. Met ander woorde, 15 uit 30 soldate wat in combat was, het tekens van posttraumatiese stresversteuring getoon. Ons ken ook almal die mense nie, my swaar het in die Bosoorlog geveg het. Mens kan nie waag om 'n bottel hard langs hom neer te sit nie, maar dan slaan hy die dek. En hy verwag amper die tanks net is, want ons sien maar daai draas gelukkig verby. So die posttraumatiese stresversteuring in Amerikaanse soldate wat in combat was, 15%. Wat gebeur met Suid-Afrikaanse kinders? Kom ons kyk. Kyk hierdie gesiggies. Wat dink julle? Wat is die insidensie van posttraumatiese stresversteuring in Suid-Afrikaanse kinders? Wie wil raai? Kyk hier. 38%. Hierdie statistieke is vrygestel deur navorsers betrokke aan die Kaapstad Universiteit en Stellenbosch. Die kinders met wie hulle gewerk het, van hulle het 91% gesê dat hulle blootgestel is aan trauma. En 38% van die kinders in hierdie studie het simptome gerapporteer wat erg genoeg is om as fully blown posttraumatiese stresversteuring geklassifiseer te word. Dis eers onlangs wat ons begin om te verstaan hoekom kinders meer vulnerable, weerloos is vir die ontwikkeling van posttraumatiese stresversteuring. En daar's baie studies wat uit Amerika uitkom wat vir ons help om te verstaan. Een van die navorsers, 'n groot gees, professor Bruce Perry, verduidelik dat trauma die breinfunksionering van die kind beïnvloed. Soms is dit tydelik en soms is dit permanent. Waar ons op 'n scan van brein, 'n MRI-scan, kan ons sien dat daar sekere dele van die brein is wat vergroot is of verklein is. Die synaptiese vertakkings in die kind se brein word benadeel deur blootstelling aan trauma. Om lang storie kort te maak, op 'n manier wat, ekskuus, kan jy my hoor? Dis asof jy klank in en uit, maar kan jy my hoor? Goed, gaan jy net vir my handtekens wys as iets nie reg is nie. Om 'n lang storie kort te maak, 'n golfspeler of ons sê tennisspeler wat linkshandig is, ons kan verwag dat sy linkerarm sterker is en meer beheer kan uitoefen as sy regterarm, want dis die arm wat hy oefen nie. Nou baie dieselfde manier, die deel van 'n kind se brein wat inskop wanneer hy getraumatiseer is, kry meer oefening as die ander dele van die kind se brein. En gevolglik met langtermyn blootstelling is dit letterlik die meer primitiewe dele van die kind se brein, veral die breinstam en die midbrein, wat meer oefening kry, vergeleke met die meer abstrakte dele van die brein, byvoorbeeld die cortex. Nou wat dan gebeur, is dat 'n kind begin veralgemeen, onder alle omstandighede, begin hy dan sy breinstam en midbrein gebruik, eerder as die meer abstrakte dele. Met ander woorde, Jannie stap my in die ry. Die kind wat nie getraumatiseer is nie, reageer met sy cortex. Nee, Jannie, staan terug. Die kind wat getraumatiseer is, klap vir Jannie in die kop. Maak het veel sin. Wat gebeur as posttraumatiese stresversteuring in kinders nie behandel word nie? Dit gaan weg nie. Dit word erger. Om die waarheid te sê, dit word geassosieer met 'n hele reeks negatiewe uitkomste. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Kinders wat aan onbehandelde posttraumatiese stresversteuring ly, is meer geneig om alkohol en dwelms te misbruik. Hulle is meer kere in motor en veral motorfietsongelukke. Meer van hulle ly aan ernstige gemoedsversteurings en 'n major-depressie word geassosieer met selfmoord. Suid-Afrikaanse kinders is een van die populasies met die hoogste selfmoordsyfer. Ek en wie sal my vir sit self, die jongste selfmoordgeval met ons al gewerk het, is 'n kind van 9.
Verder word posttraumatiese stresversteuring in kinders geassosieer met eetversteurings, angsversteurings, aandag en geheuetekorte wat natuurlik 'n ernstige invloed sal hê op 'n kind se akademiese prestasie en selfs hier kom dit sy IQ, soos wat hy gemeet word, kan benadeel. Hierdie kinders is meer geneig om ophou skool gaan. Hulle is meer geneig om later jare die kinders te wees wat afhanklik is van die maatskaplike stelsel. Baie nuwe navorsing, ek dink jy is van die eerste mense wat dit hoor, wys dat onbehandelde posttraumatiese stresversteuring in kinders lei tot objektiewe siektetoestande. Met ander woorde, nie net dan in my maag geseer, maar ek kan nie skool toe gaan nie, maar siektetoestande wat gemeet kan word, endokrine probleme, hormone, respiratoriese, met ander woorde, asemhalingssiektes, hoë bloeddruk, die werke, jy kan sien. Ek kan vir julle die bronverwysings en navorsing ook vir julle gee as julle dit wil sien. En dan 'n ander ding wat vir ons as terapeute baie bekommer, die kinders wat in onbehandelde posttraumatiese stresversteuring ly, is die ouetjies wat seksueel uitreageer, wat onverantwoordelik optree seksueel, wat natuurlik tot geslagsiektes en natuurlik swangerskap kan lei. Verder toon die kinders probleme in verhoudings met hulle vriende, hulle maatjies, hulle familie. Hulle gedrag is impulsief, hulle doen voor hulle dink. Hulle neem risiko's, klim op hoë dinge, spring van hoë dinge af. Dis nie jammer daar is nie, want ek kon 'n lekker se been getrek het hieroor. Hulle neem risiko's, hulle sien nie gevare nie. Is ietjie wat ek mee gewerk het, elke dag uit die boom uitgeval. Klim die boom, en gooi hy homself uit aan die boom uit, laat hy letterlik op van die grond af. Aggressie, hyperaktiwiteit en dan gedragsversteurings, waar ons sien dat kinders of oppositional defiant disorder, met ander woorde glad nie gesag aanvaar nie, of dan selfs 'n conduct disorder, wat die voorloper is van antisosiale gedrag ontwikkel. Nou die volgende skyf gaan julle die ding sien wat vir ons die meeste bekommer. Onbehandelde posttraumatiese stresversteuring in kinders lei in baie gevalle tot kriminele gedrag later in die kind se lewe, nie alle gevalle nie. Maar ek self het met verlore wagtende jeugdiges gewerk, 'n aantal jare gelede, en ek kan julle sê, dis die tyd dat ek die minste geslaap het, die meeste rondgehol het in die nag. Nie een van daai verloor afwagtende jeugdiges is versorg en liefgehê in sy huis nie. Nie een van hulle was onaangeraak deur trauma, victimisering en geweld nie. En 9 uit 10 van hulle is self seksueel uitgebuit. Die seentjie wat van hierdie prent geverf het, is 12. Ek het hom gesien, hy was in 'n plek van veiligheid, dat 'n ander kind so erg aangeraak, ek weet nie wat van die slag opgeword het nie, maar hoe ook al, hierdie seun wat vir my die ding geverf het, van ek sê, tannie, niemand is nog ooit lief vir my nie. Niemand nie. Toe ek het natuurlijk ook my beersie gestel in my sak. Neem het net vir julle. Ek is verseker. Die gebeure, traumatiese gebeure, wat geassosieer word met die hoogste incidensie van posttraumatiese stresversteuring, is verkrachting. Nou, een van ons vorige sprekers, ek dink het was Davie, het gesê dat ons die hoogste gerapporteerde syfer het van verkrachting. Ek het gister toevallig met 'n vrou van Werken gepraat. Sy reken dat ongeveer 1 uit 10 gevalle van verkrachting word aangemeld. So ons kan nie eers dink wat die werklike incidensie is, maar hier is die skrikwekkende ding. 3/4 van kinders en seuns word verkrag ook. Dis nie dogters nie, seuns word verkrag. 3/4 van daardie kinders sal posttraumatiese stresversteuring ontwikkel. En posttraumatiese stresversteuring in gevalle waar 'n kind seksueel uitgebuit is, word geassosieer met die toekomstige seksuele uitbuiting van 'n ander kind. Die tweede een, met ander woorde die tweede trauma, wat met 'n hoë PTSD geassosieer word, is interpersoonlike geweld. En dan natuurlik om geweld te sien. Kom ek vat vir julle net op 'n klein rondstap in die binnewêreld van 'n kind wat getraumatiseer is. 'n dogtertjie van my het 'n prentjie geteken om vir my te wys
wat sy droom in die nag. Sy het 'n gewapende roof gesien. Onthou julle in Mengelin toe hulle by die juwelierswinkel ingestorm het. Daar was geen leed aan die buitekant, maar dis wat hierdie kind gedroom het, vir maande na die tyd. Hierdie seun van 13, hy, sy ma, sy pa en sy sussie is saam vasgebind. Op 'n stadium is sy ma losgemaak, hulle is almal in sy sussie se slaapkamer, en julle kinders en my kinders wil veilig voel waar hulle slaap. Hierdie seun, sy ma is losgemaak, sy is rondgesleep, en daar is vir die gesin gesê dat sy nou verkragt sal word. Sê ek het vir my gesê, ek weet nie wat is verkrachting nie, maar ek het in my pa se gesig gesien, dis baie sleg. Hijack, hotspot, so what?